Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, dankie dat jy saam met ons ingeskakel het. Vir my voorreg om saam met jou te kuier, so iets uit die woord van die Here te deel. Met 'n groot vraag wat ek jou wil vra hier so uit Johannes uit. So kom ek lees dit vir jou dadelik. Die boodskap vertaling Johannes 12 vers 7 sê: "Los haar," sê Jesus toe. "Laat sy dit hou, sy gaan dit weer nodig kry vir my begrafnis." Wat in hierdie verhaal gebeur is, die vrou wat kom in die baie duur reukolie op Jesus se voete uitgooi, om salf daarmee. En die disippels dan baie ontsteld is, want hierdie soveel waardevolle en baie geld het iets anders te kon daarmee gebeur. Maar die vrou het besluit haar beste, net haar beste vir Christus. Dit vat hy ou na die plek toe wat hierdie ongemaklike vraag vra, so op 'n maandagoggend: "Gee jy jou beste vir Christus?" Soveel ander goeders wat belangrik is en as dit kom by my tyd, gee ek my beste vir die Here. As dit kom by my lewe, gee ek my beste vir die Here. So dis 'n moeilike vraag, dis 'n vraag wat ons 'n bietjie uitdaag vir die week, vir die tyd. Die Vader het gekom en sy beste gegee vir my en jou, sy enigste seun. Gee jy jou beste vir hom, soos wat hierdie vrou bereid was om alles te gee wat sy het. Mag die Here ons help, die Heer sy Heilige Gees wat in ons is, waar ons vandag beweeg, wat ons sê, met wie ons te doen het, dat ons ons beste sal gee vir Christus, dat hy verheerlik mag word. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, dankie vir die voorbeeld van iemand wat gekom het en haar beste vir u gegee het. Help ons in hierdie dag, elke keer waar ons uitgedaag word by die plek om vir u te gee, dat ons ons beste sal gee. Dankie dat u ons daarmee help, in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam met ons gekuier het. Ons kuier weer môre saam uit die woord van die Here.